Ek wil jou wys hoe jy jou CV vinnig kan maak met Claude AI. Hulle het nou onlangs 'n nuwe design tool ingebring wat bitter nice is. Sodra jy Claude oopgemaak het, dan kan jy na die design tab toe gaan. So hier's Claude Design. Ek tik nou net presies wat ek wil hê. So hier het ek gesê, "Please create a CV for me from my current CV attached. It needs to be in South African format." En dan wat jy kan doen, is jy attach net jou CV. Claude sal nou jou hele CV lees wat jy opgelaai het. Al jou werkservaring, jou skills en alles wat op jou huidige CV is, en dit is waar die magic gebeur. So ja, daar's dit klaar. Dit gee nie net vir jou die template nie, dit sit al jou besonderhede in, klaar in 'n mooi formaat. So jy kan dit letterlik nou net gaan update met 'n prompt. Weet ek dit geprompt om my geboortedatum in te sit. Wat jy met Word sukkel en om die formatting en die spacing reg te kry nie. Hierdie doen dit sommer vir jou instant. Natuurlik kan jy mos nou baie meer goed vir hom vra om dit mooier te maak en jou kleure wat jy wil hê gebruik. Jy kan vir hom vra of sê sit 'n foto in, verander hier, verander daar en ook die inligting aanpas. Hy kan dan regs bo net sê "export as PDF". So ja, jou CV is reg in minute. Weet vir my as jy enige vrae het.